Hallo kykers vir die huis. Ek is op die tweede gedeelte van my vakansie. Ons het geskuif van Gariepdam na Van der Kloofdam. Op Gariepdam het dinge maar moeilik gegaan. Wat julle nou nie gesien het op die vorige video nie, is ons het regtig hard probeer om babers en geelvis te vang, maar die visse wou nie saam speel nie. Ek het so 'n paar babers gevang, maar niks indrukwekkends nie en eintlik baie min. Geen geelvisse die keer nie. Op nuwe plekke getrol, op ou plekke getrol, maar ja, ek kon die keer glad nie 'n geelvis vang nie. Waar laas jaar die tyd het ons die vis bymekaar gemaak daarso op Gariepdam. Daar is 'n video oor dit. Ek sal die link sit in die description, dan kan julle daai video kyk van wat gebeur het laas jaar op Gariepdam. Ek kon wel 'n paar karps op vlieg vang wat 'n troostprys was. Maar ja, ek het eintlik gegaan vir daai groot babers en groot bekgeelvisse. So ja, ek is nou op Van der Kloofdam, is my eerste keer hierso. Ek het nog nooit die dam gehengel nie. So kom ons kyk wat ons kan uitvier en of ons 'n paar groot bekgeelvisse kan vang. Eerste 5 minute op Van der Kloof. Wat ek trol en ek's aan met my eerste vis. Dit was letterlik soos 5 minute. Lekker om aan te wees met 'n geelvis, nou ek bietjie gebloei het op Gariep. Hey, Lotjie my lande. Eerste Van der Kloof groot bek. Nie 'n groot vis nie. Seker so 'n kilo en 'n half daar rond. Op die Rapala Shad Rap NIA. Ja, ek kan nie verkeerd gaan met daai lure in hierdie wêreld nie. Ja, en my Van der Kloof ys is gebreek. Uiteindelik waar ek nie 'n geelvis op Gariep kon vang nie, is ek aan met goud. Lekker, kom ons kyk of ons nog een kan vang. Aan met my tweede Van der Kloof vis. Bietjie stil geraak, maar maak die vis in die eerste 5 minute gevang het. Dis nou so 'n bietjie later, maar ja, ek leer nou ook die dam eers ken. Maar ja, dis skaars oggend. Ek het nie baie baie tyd op die water nie. Ek moet 'n Kersbuffet gaan eet. My vrou is baie toegewend, maar dis die een ding wat sy gevra het. Asseblief Kersete eet en ek nie laat wees. So ja, ek gaan nie lank spandeer op die water vanoggend nie, maar gaan ek eet en dan kom ek weer uit. Klein largie, nie groot vis nie. Gaan hom nou vir julle wys. Tweede Van der Kloof largie. Nie 'n groot visie nie. Hy is seker so kilo, net meer as 'n kilo. En ja, is weer die 5.5 cm Shad Rap NIA wat die ding doen. Ek trol twee stokke, ander stok het die 7.5 cm UV Black, 'n bietjie groter een. Maar sover al twee visse op die kleiner GD NIA of net NIA. Ja, baie happy. Tweede vis, tweede Kersfees geskenk. Kersfees oggend. Okay, Lucky hier aan met 'n vis. Sy eerste largie. Oh, my eerste dag op Van der Kloof. Nice. Het nou. Dis is 'n mooietjie, hoor. Dis 'n mooie. Dis 'n baber, my magtig. So ja, dis min dat jou baber in 'n dam vang op trol. Tweede een ooit. Daar's hy Shad Rap in die bek. Nou nie wat ons wil hê nie. Nee, ja, is nou nie 'n largie nie. Lucky het lucky geraak. Ja, Hy het 'n smallie gevang op die lure. vir 5.5 cm Shad Rap. As hy Shad Rap Elite Jano daar custom kokie job. Okay, dis hoe ons trol. Stokke uit. Ek het my klein outboard daarso. Hy is die een wat aandryf en ek stuur net met my groot motor, dis my rudder. En ja, dis ons trol hierso Van der Kloof. Dis Lucky se lucky dag. Hy baljaar onder die spesies. Hy het al 'n baber. Hy het al 'n smallie Jee. en nou het hy 'n klein largie. Op die gekoukerde lure. Klein largie. Kyk, Ja, die man, dis hoeveelste vis in jou lewe, Lucky? Sy sesde vis wat hy in sy lewe gevang het. Drie het hy vandag gevang. Baber, kleinbek, grootbek. Right, volgende oggend aan met die eerste largie, vermoed ek. Ons is nie lank op die water nie. Hey, hy het hom met mening gevat. Daar's large. Lekker. As dit 'n baber is, verkoop ek my visstok. Hey, dis 'n smallie. Jessie, wat is dit met hierdie? Dan is dieselfde size, bietjie groter. Hy is bietjie groter as die een. Nie groot nie. Ja, so smallie, maar nie groot. As hy toe nou nie 'n large nie, 'n klein smallie. Nie 'n groot vis nie, maar ja, ys is gebreek vir die dag. Weer op daai Shad Rap Elite 5.5 cm NIA. Aan met 'n tweede visie, maar hy voel klein. Aan soos Japan. Dis wat jy noem 'n klein large, my Lani. Hy is baie klein. Maar ja, is weer hier 'n paar Shad Rap en hy doen die job vir die kleintjies ook. OK, ons haak vas. So 'n pel het vir my die loer nokker gemaak. Jy gly op hom op jou lyn. Dan gly hy af, dan slat hy hom hopelik los of die kettinge, as hy in 'n stomp is, haak die kettinge in die ander hoek en jy buig die ander hoek oop. So ons gaan kyk of ons hierdie kind sal, ons kry hom nie los nie, so ons gaan hierdie loer nokker afgooi. Kyk of ons hom los kry. So daar, okay, gaan nader. Kom ons gaan verby hom. Okay, jy moet net tension hou op jou lyn, Christian. Okay. Send dit. Ja. Okay, daarso is hy uit. Awesome. Yes. Loernokker, hy het daar gehaak om die kinsa, so trek ons hom uit. Janus is aan met 'n vis, hy slaan vir hom, maar sy stok is amper water toe. Ja, en ek het hier na die Shad Dancer toe gegaan. O, dis 'n mooi largie. Dis 'n decent size. Decent largie, definitief vir ons groot ene nog, maar nog steeds nie groot nie. Yes, maar hy het hom geslaan. Yes, son. Yes, son. There we go. Ja, check also. Op daai Shad Dancer het ek nou nog nie 'n groot bek opgevang het nie, maar hy het gewerk. So, lekker julle. Ons is hierso op Van der Kloof. Ek het na daai Shad Dancer toe gegaan. Daar's 'n mooi large, ek dink is die grootste een sover. Hy het lekker gefight, het amper my stok van die boot af gevat, maar ons het hom teruggekry en hy is myne. Sy. Dink jy hy is groot nie, maar as ons aan met nog 'n vis, nie lank na ek Johannes syne geland het nie. Dis 'n klein vis. Ag nee. Ag nee. Die kleins wat large. Dis 'n largie. Ag nee. Is 'n large. Okay, dis wat ek bedoel. Maar dis 'n klein largie. Ag nee. Dis nou 'n vis wat jou tyd maak. Ja, maar dis hoekom ek ook nie bang is om groot lures te gooi nie, want as hierdie vis hierdie lure kan vat, nê. Dis ek gaan net daai kant toe. Klein largie. Ja. Weer met daai Shad Dancer, tweede largie. Dink die ander een was bietjie groter geweest, maar as hy ons release hom. Nou, baie klein vis. Is dit? Weer largie. Nee, wat ons speel maar met die kleuterskool vandag. Die is weer 'n bitter, bitter klein largie. Ja, nee, ons speel maar net met die kleuterskool vandag. Right. Vandag bietjie op my eie uit. Ek het besluit ek gaan bietjie casting doen. Ek het 'n vis sien hier opkom, geel vis. En wragtig eers te gooi. Daar's ek aan. Met my Rapala Countdown Classic stok wat 'n myl gooi en die Fat Jack, Shadow Rap Fat Jack UV Black en 4 cm en dit lyk nogal soos 'n decent smallie. Ja, baie mooi smallie. Dat ek vir die mense ook net kan wys, ek kan vis op casting vang. Ek krol nie net nie. Ja, baie nice vis. Na 'n moeilike dag gister. Oh, lekker rubberlippie. Kyk, dis hoekom ook ek 'n spesie net altyd het. Ek is hier vandag op my eie. Die net is lekker diep. Terwyl ek nou die kamera regkry vir selftyd, kan daai vis net lekker chill hier in die net. Geen kans dat hy uitkom nie. En hy kan nou net daar lekker chill. Kyk hoe rustig is hy. Waar sê hy? Decent smallie. Ag, seker so kilo en 'n half. Ek het hom sien cruise, gecast na hom. Dis hy aan Rapala Shadow Rap Fat Jack 4 cm UV black. Right. Ek het bietjie getrol langs hierdie bank af. Niks gekry nie, toe besluit ek 'n cast weer bietjie, een hit gehad wat hy hom gemis het. En 'n follow wat ek kon sien. En ja, ek sien ek het 'n klein smallie gevang. Weer daai Rapala Fat Jack UV black. Nie 'n groot vis nie, maar ja, daarom my tweede vis vir die dag. Daar kan julle sien, klein smallie, Fat Jack UV black doen weer die ding. Ja, so ongelukkig gaan ek nou my dag met kort knip en dit gaan nou ook nou aan die einde van die trip wees. Want daai pontoon is vol water. My ou het hom vir my gepatch, maar hy het soos 'n gat gedoen. En ja, nou sit ek met die gebakte pere, so ek sukkel om op plein te kom. So ek gaan nou maar eerder teruggaan vroeër as wat ek wou. Daar's nog 'n deel wat ek baie graag wil hengel. Maar nou ja, dis nou maar such is life. En dis dan al vir die keer. Tot volgende keer. Amper gesink hier by die launchplek. Ja, gelukkig het ek besluit om te gaan. Het ek besluit om te gaan. Dis check wel.